een ding sê, as die bloed van die Here in 'n plek beweeg, dan kan geen duiwel standhou nie. Alles wat die Here Christus is by die hek. Moet jy nie bietjie anders nou nie. Halleluja. Moet jy nie bietjie los. Here, ek wil een ding sê, wanneer jy oor die kruisiging van die vlees praat, kyk, eerste wat vlug is die vlees. Hy vleeslike ouens kom nie eens kerk toe die dag nie. As hulle daai tema lees en hulle sien is die einde van die vlees, dan kom hulle nie eens kerk toe nie, want die duiwel is nog so sterk, die ou natuur is nog so sterk, dat hy kom sê, nee, daar moet jy wegbly vanmôre. Ek dan God vir die ouens wat hier is vanmôre, wat vir die vlees wys, kyk hier, jy is onder my voete. Halleluja, Christus Christus is in my, en hy is op die Here, halleluja. Lief nie meer nie, Christus lief van my. Halleluja. Glory to God. Ek sal haar Here wil groot en met doen hier van. Amen. Prys die Here. Hy sê daar, wat is hier? Die woord. Wat gaan ewig stand hou? Die woord. Wat moet ek binne my kry? Die woord. As ek vir ewig wil lewe, die woord, dan kan ek vir ewig stand hou. Amen. Halleluja. Hoe meer ek van hierdie een kry, hoe meer standvastig is ek. Amen. As jy nie jou Bybel lees nie, is jy 'n blaar. Wat rondgewaai word deur die wind. Van allerhande leringe. En elke ou vertel jou 'n storie en jy glo. Is dit waar? Amen. Dit is so. Maar as jy die woord in jou het, kan niemand jou 'n storie vertel. Nie eens die pastoor. Prys die Here. Halleluja. Daarom is dit belangrik om die woord te ken. Kom ons gaan lees Openbaring 22. Halleluja. Ons bly in die laaste boek. Wat is die laaste tyd? Geloof die Here, as alle kerke dit nie vir jou vertel nie, dan moet jy weghardloop. Ons is nou die laaste tyd, my broer en my suster. As ons hierdie vlees nie gaan doodkry nie, gaan ons dit nie maak nie. Ons gaan nie saam nie. Vanmôre hier kyk Wesmoed, het 2 kerke vol mense. 483 staan hulle nou op. As ek vanmôre hier kyk en sê, Here, waar is die ander God? Die kerk moes oorgeloop en net my kerk aan nou. Ek moet ek nie die opskrif skryf in die preek nie. Want as hy ou dit lees, en die duiwel wat daar daarmee om sê, hierdie maand moet ek voor en daar weghou by Wesmoed. Hy sê, Here, miskien moet ons 'n ander opskrif gee. Wat so lekker klip. Ja. Ja. Dat we net nie ons sonde en negativiteit raak nie. Dat we net 'n lekker positiewe ding wees, dat we almal hier wees. Is dit so? Jy preek die liefde my broer, was almal daar. Wat van die sonde my broer? Die sonde wat jy die hemel het gehaal. Halleluja, die liefde moet daar wees. Dis die liefde van Jesus. Wat deur genade ons gered het. Maar omdat jy kan nie daar bly waar jy gered is nie. Jy moet aanbeweeg. Jy moet werke begin doen. Geloof sonder werke is dood. Ek praat nie van die goeie, die ou mense besoek en vir die ou mense goedjies gee nie, want daai werke kan jou nie hemel toe vat nie. Dis dooie werke. Die enigste werk wat lewe is die kruisiging, die kruisoptel en my navolging wees. En hierdie liggaam, die werk om hom te laat sterwe. Dis die werke wat God ons voor gaan beloon. 'n Wonderlike God hierdie. Hy kom in jou in. En dan doen hy die werk. En dan pay jy en ek nog aan die einde van die dag daarvoor. Kan jy dit glo? Dat God se genade so groot is. Dat hy hier binne in ons kom, hy kan hy gestalte. Hy word Christus wat leef, ek leef nie meer nie. En aan die einde van die dag, dan sê hy nie wat, omdat jy die vlees gekruisig het, daai werke, kom ek en ek gee vir jou 'n loon. Maar as hy dit gedoen het, dis daar 'n groot God en ek jou vertel. Halleluja. Openbaring 22 vers 4. En hulle sal sy aangesig sien en sy naam sal op hulle voorhoofde wees. Wow. Die nag sal daar nie wees nie. En
En hulle het geen lamp of sonlig nodig nie, omdat die Here God hulle verlig, en hulle sal as konings regeer, tot in alle ewigheid. Dis daarom maar nice. Wat 'n naam is dit? Wat ek en jy moet ophef vanmôre op ons voorhoofde. Dis die stempel van die Heilige Gees, om te sê, jy is myne, die ek gekoop, deur my bloed. Dis daai chap wat ek en jy hier kry. En die oomblik wanneer ek en jy hier gestempel word, dan kan die duiwel sien, maar jy het 'n besluit geneem. Jy wil nie meer lewe nie. Dis nou Christus in jou. Hy kom klop aan jou hart se deur en dan verlei hy jou in die verlede. Maar as hy nou by jou kom en hy klop aan die hart se deur, dan maak die Here Jesus self die deur oop, want hy is nou die ou wat die Here is van hierdie huis. Halleluja! En dan vlug hy. Jy word net versoek om verlei as jy verkeerde ou die deur oopmaak. Ja, by die deur oopmaak, dan vat hy my aan my oor en sleep hy my weg na my begeertes toe. Dis wat Paulus ons leer. Ons word weggesleep deur ons vleeslike begeertes. Jy moet sorg dat die regte ou binne bly. Dat die regte ou die deur oopmaak. Is dit waar? Amen. Die Here ou die deur oopmaak, is dit nag vir jou. So waar. O, dis 'n harde preekie hier vanmôre. Kyk waar ons behaal einde. Hy mense uitkry. As jy weet, hulle is nie meer vlees nie. Is dit waar? Dit was altyd so in my lewe, toe ek jong was. My pa het gekry het Vrydag, maat. Dan sit ek met die bicycle op wag voor die hek. As hy afklim en die lorry laai hom af, dan kom hy so met die verbygaan, dan gee hy my die R20 of wat ook al, hy het nog 10 pond of wat ook al, 5 pond. En dan ry ek vir sy chips na toe. Maar die bicycle. Dan koop ek slap chips, brood, en hy het lekker rooi weerders wat hy net daai tyd gekry het. Die kry dit nie meer vandag. Onthou jy dit? Hy het lekker rooi weerders. En dit is elkeen 'n stuk vis. Daai kon jy groot koop met min geld. Vandag koop jy min en groot geld. Halleluja, is omgedraai vandag. Dan kom ek terug huis toe. Dan ons die chips soms so in die botter gedoop. Hey, julle moet nie nou honger raak nie. Ek het 'n groot preek vanmôre. Prys die Here. Ek sien baie ouens so. Ek sien daai potato chip signs. Prys die Here. Kom kyk toe. Dis wat ek probeer sê. Vir u probeer sê vanmôre. As die vlees jou het, dan het hy. So waar, hy maak vir jou net wat hy wil. O, dan God Jesus Christus, as ons in ons kan inkry, en hy kan op ons troon van ons lewe kom sit, en die seun van ongeregtigheid wat Paulus van praat, wat op ons troon gesit het en ons geregeer het in die verlede, ontroon, uitgooi in hierdie huis uit, en Jesus leef nou in hierdie huis, dan sê hy op die regte pad, halleluja, dan kan niks en niemand jou van die pad afhaal nie, want Jesus, hy is die rigtingwyser, hy is die kompas, deur sy woord, halleluja, praise God, ek wil op vanmôre sê, wanneer ons nou in hierdie heilige deel, ek skiet, ons kom nou 'n paar weke met hierdie goed aan, maar ons moet dit verstaan, anders gaan ons hemel nie maak. So, voorportaal, glo in die Here Jesus Christus, en jy is gered. Maar as ek hier bly, en ek begin nie met die werke nie, dan is hierdie geloof dood sonder werke. Met ander woorde, ek gaan nie hemel toe nie. Hallo? Want geloof moet werk hê om lewendig te word. So as geloof dood is, beteken dit niks om te sê ek glo in Jesus Christus en nou is ek gered nie, want ek is eintlik dood as ek nie dadelik met die werke begin nie. Wat is die werke? Dip in die doopwater, sterwe, staan op saam met Christus. Nou leef ek nie meer nie. Christus regeer nou in my lewe. Dan tel ek my kruis op. Halleluja! Maar terwyl ek my kruis optel, kom hierdie Heilige Gees wat in die heilige deel van die tabernakel is, en hy doop my. Want as hy my nie doop nie, het ek nie krag om daai kruis te dra nie. Dan is dit vir my 'n las. Nou as die Heilige Gees kom en hy gee jou die krag en jy tel hy kruis op, dan is dit vir jou plesier. Dis nie meer 'n lydingsproses nie. Hy het dit vir jou gedoen, nou doen jy dit vir hom. Amen. Halleluja! Is dit waar? Amen. So ek is nog reg tot die prys die Here. As ek self doodmaak hier, ons het hier gehoor, 30voudig in die eerste deel, 70 van Japie. Hier in die heilige deel, 60voudig, 40% leef Japie nog. Om hier te kom in die allerheiligste deel by Christus en by God, moet ek 100% nie meer lewe nie.
Johannes die Doper sê, jy moet minder word, sodat hy meer kan word in jou lewe. Paulus sê, Christus moet gestalte in jou kry. Met ander woorde, daar's 'n dag wat hy klein is, en dan word hy al groter, soos wat ek en jy hom toelaat. Ek moet hom nie veg nie, want as ek hom lank genoeg veg, nadat hy my ingekom het, dan gaan hy weer uit bed. Dan is dit 'n miskramp, 'n dooie geboorte. Hier sit baie ouens op vandag se kerk in die liggaam van Christus, wat lank al dood is. Hy gaan net kerk toe, sodat die pastoor hom kan sien, sodat sy buurman kan sien, hy gaan daarom ten minste kerk toe. Hy's lank al dood, hy lewe nie meer nie. Hy het gesterf. As jy vanmôre op daai plek is, dan is Jesus Christus hier om jou weer lewendig te maak. Om weer van Lazarus uit die dode uit te roep. Halleluja, in die lewe. Okay, so. Wanneer ek hier in die heilige deel al hierdie wonderlike gawes ontvang. Een profeteer, ander is 'n leraar, ander praat in tale soos Paulus sê, waarvan ek die meeste tale praat. So as ek roem ek nie in die meeste tale wat ek praat nie, maar ek roem in my swakhede. Want wanneer ek swak is Christus sterk in my. Halleluja. So wanneer ek en jy sterk is ons op die gevaarlikste terrein. Ek en jy moet swak word, sodat Christus sterk kan wees. Halleluja. Dan kan ek al die versoekings weerstaan en alles wat teen my kom. Maar wanneer ek sterk is en net die bootjie is, het ek moeilikheid. Is ek reg so ver? Hey, prys God. Loof die Here. Okay, nou ontvang ek 'n klomp gawes hier. En dis gewoonlik waar ouens groot kop begin kry. Wanneer hy nou 'n gawe gekry het, en hy voel, wie ek is hy macho profeet, as ek vir jou 'n woord gee, dan moet jy weet. Oulikies is so mooi, die kinders van Jesus is nie poppos nie op by. Moenie kanse van die baie ouens het 'n dieper lewe in die binnekamer as wat jy het, profeet. En ek kan vir jou profeteer. Een man het nou die hand vir my geprofeteer, toe staan ek so en sê, Here, ek weet nou nie of het Jaapie is of is dit wat die binne is, toe hulle kom sê, jou stuk vleis gaan bekeer jou. Want jy weet as die God wat praat nie. Jy weet is sommer hy. Goed is in sy gedagtes. Die Bybel sê mooi op 'n plek, hy sê julle lê in die aand op julle beddens en dan dink julle goed uit wat julle môre vir die kerk en die gemeente en vir skape gaan sê. Ons moet pas op, ons moet dit besig is. Daar is ouens wat sulke goed doen. Daar is ouens wat lysies uitwerk. Hy het hierdie by daai gehoor en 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 môreoggend word geprofeteer in die kerk. Pas op, soos op die verkeerde plek. God gaan ons uithaal. Glo my, eintlik haal jy jouself uit. Baie van ons het baie swaar gekry in die ou tyd deur dit. Dis kinderlik wat profesie genoem is. Ons het baie swaar gekry. Mense is vernietig deur sulke goed. Ek wil vir die sê ons het klaar gemaak met daai tyd. Dit was die vlees. Ons vlees leef nie meer nie. Christus leef nou in ons. Dit wat ons spreek is, soos Petrus sê, dit is asof gebede na God by elke woord wat ons praat. Ons het nie tyd om te gaap en ligsinnig te wees en nonsens te praat nie, want ons gaan verantwoording doen vir elke woord en gedagte wat ons bedink het en gesê het op hierdie aarde. Is daar 'n boek van gedagtenis, daar's 'n boek van woorde en daardie boeke gaan eendag opgemaak word op die finale dag wanneer God daar is met sy oordeele. En dan gaan elke een van ons geroep word en gesê word, jy het dit gesê en jy het dit gesê, en tot die mure en die stof gaan opstaan en teen jou en my getuig. Amen. Jy gaan hierdie kerk Wesmoed ook daai dag daar sien. Hy gaan opstaan hierdie mure, hierdie pilare, hierdie fans, hierdie matte, hierdie stoele gaan opstaan en teen u getuig. Teen my. Kan jy dit glo? Wat ouens in die binne oorgevleester het, gaan op die dak uitgeroep word. Vreeslike dag gaan daai groot en deurligtige dag van God wees. Dit gaan verskriklik wees. Ouens wat nou dink hulle speel met die Here, maar daai dag is die spelery oor. Daai dag braai ons. Braai ons vir ewig.
het ons vir ewige wurm, wat ons eet en hy hou nooit op nie. Kan jy glo? Jy kyk hom so, hy eet jou, dan sien jy, hier's net 'n geraamte, en dan kom die vleis weer terug, dan eet hy jou weer. So hou dit aan dag en nag, vir ewig, het hou nooit op nie. Ons wat nou 'n wurm op die grond sien, gril nou al. Pas op vir die dag as ek en jy vol wurms is, wat ons gedurig aan mekaar eet en klag, jy nooit ophou. Weet jy wat doen hy wurm? Hy sê daar was 'n tyd, wat jy in Wesmoed was, wat jy die woord gehoor het, wat jy moes geluister het, jy nie geluister het nie. Jy kon op daar by daai sange wees, en jy gaan hoor hoe sing hulle in die hemel, en jy gaan jouself verwyd, en jy gaan ween, en jy gaan knars op jou tande in die Bybel. Dis vreeslike goed wat gaan gebeur, as ek en jy nie reg is met God nie. 'n vriend van die wêreld is 'n vyand van God. En ek wil sê, die Bybel sê, as God opstaan, dan smel die berge weg voor hom. Hierdie verterende vuur, as hy opstaan, om geregtigheid te bring oor die volke en oor die nasies. Dit gaan 'n dag wees daai. Ek dink Israel het in die voet van die berg op die grond neergeval en agteruit geseil om weg te kom van die Here af. Daai dag gaan baie erger wees. Baie erger. O, die Here moet ons help. OK, kom ons kom terug. Ek wil nie bang praat nie. Dis alles woord. Jy kan dit self in die Bybel gaan lees, hoor. Dis alles woord. In hierdie gedeelte kry ons gawes. En hier is die meeste jaloesie en afguns in die kerk. Want hierdie een is jaloers op daai een is 'n gawe, en daai een is jaloers op daai een is 'n gawe, en daai een is jaloers, maar daai ou kan nie preek nie, ek kan beter preek as hy, en hulle moet hom liewerster afhaal, hulle moet hom nooit weer laat preek nie. My broer en suster, ek hoor iemand het iets gesê. Iemand het gepreek, sê, hulle moet nooit weer daai ou laat preek nie. Pas op, jy sal ook nooit preek nie. God het jy daar daar gesit en jou te toets, om te sien wat is nog fyn in jou hart. Oor my vanaand. Oor my vanaand. Hoe sy kan nie sing, ek kan liewerster my kat haal by die huis, daai kat sing beter as wat sy sing. En ek jou vertel, maar jy weet nie waarom jy besig is nie. Jy weet nie. Want sodra jy daai ou veroordeel, is jy al klaar veroordeel. Nee, julle ouens, ons nie met sulke goed besig wees nie. Hoor my vanmôre. Nee, pastoor, jy moet nie weggaan nie. Jy moet tog nie weggaan, asseblief nie. Want daai ander ouens kan nie preek nie, ek bly by die huis. Jy gaan ook by die huis bly wanneer die weg na hom kom. Jy gaan nie saam gaan. Glo my vanmôre, vat my voor. Ons is 'n liggaam. En die liggaam is Christus se liggaam, en hierdie liggaam moet funksioneer, gesond wees. En hy kan net gesond wees as elke lid van hierdie liggaam sy deel doen. En jou en my ding is om uit te vind, wat is my deel wat God wil hê ek moet doen. Ek wil sommer nou so praat, kan ek maar so praat gaan? As jou deel die voete is van die liggaam, en jy sit by die huis, hoe moet die liggaam by die kerk? Dis waar? As jou deel die hart is, wat die bloed deurpomp, en jy sit by die huis, ek sê lus vir kerk vanmôre nie. Want dis jou funksie in die liggaam. Hoe moet die liggaam funksioneer? Verstaan nie wat ek vir julle sê vanmôre? Elke een het 'n deeltjie, en weet jy die dag wanneer ons voor die Here gaan staan, gaan elke een geroep word, en sê wie wat, maar jy was die oor, maar jy wou nie luister nie. Jy was die oog, maar jy wou nie sien nie. Jy was dit, maar jy wou nie dit, jy wou nie dit, jy wou nie dit, jy wou nie dit, en daarom kom my liggaam nie funksioneer soos wat hy moes funksioneer. Die liggaam moet gesond wees. Daar is niere in die liggaam. Wat doen die niere? Die niere vat al die vuil goed, al die skinder, al die slegpraat, al daai goed. Hier is ouens wat hier sit wat die niere is. As jy by hom kom en sê vir jou, my broer, kom, gaan bid saam met my. En jy bestraf hy duiwel van skinder by hom. Dis wat die nier doen. En hy werk dadelik die vuil goed uit. Hy skrik om so 'n skinder nooit meer in sy lewe nie. Nou wat het die nier gedoen? Hy het die gifstowwe uitgeskei.
Verstaan nie wat ek vir julle sê? So hier is 'n volledige liggaam hier vanmôre. Wat moet funksioneer? As jy nie hier is nie, dan sukkel hy liggaam bietjie hoor. Glo my, dan sukkel hy bietjie. Die liggaam kan nie beweeg as die voete nie hier is nie. Hoe wil die liggaam beweeg? Hy moet rol kerk toe. Want hy het nie voete nie, of hy moet op sy hande loop. Die hande is nie gemaak om die liggaam te dra nie. Jy verstaan wat ek sê? As ek hierdie hand optel, wat gebeur? Daar's baie ander spiere goed wat saam met hierdie hand werk. Hierdie hand kan niks doen sonder hierdie liggaam nie. Hy kan homself nie optel nie. Hy kan nie alleen in die liggaam nie. Hy het die liggaam nodig. Hy het die verstand nodig, die brein nodig, Christus wat die hoof is. Hy moet al daai goeders doen. Hy moet gesond funksioneer. Verstaan nie wat ek vir julle sê vanmôre? Ja. Ek wou nie daaroor gepraat het vanmôre. Maar nou ja, die Here lê mens maar so. Ja, ek wou dit gesê, wat gaan ek sê? Kom ons gaan verby daai vanmôre. Eers. Weet jy wat? Jy moet laas week Sondagoggend se preke op DVD, nie op CD nie, op DVD. Ek gaan die grootste lering van die hele lewe kry, nie die preek nie, maar dit wat gebeur het in die kerk. Jy gaan sien hoe die woord begin het. En al hierdie ouens soos dooies gesin. Want hulle het 'n bestraffing van die Here af ontvang. Hulle wou nie saam praat toe daar gepreek word. Hoe langer die preek aangegaan het, en die woord daaraan begin deurbreek, dat die mense daaraan op hulle voete gespring het. Uit hulle eie gedrywe deur die Heilige Gees. Dit was my die mooiste lering om te kyk, sê die Here, maar dit is hoe die liggaam moet funksioneer. Toe die vuil goed uitgaan uit die kerk uit, toe kom daar lewe in die mense. En ewe skielik is dit nie meer hulle nie, en die Heilige Gees wat kans gee om deur hulle te werk. Jy gaan 'n surprise van die lewe kry. Jy gaan nie glo wat gebeur in Wesmoed nie. Jy gaan dalk jouself ook sien. Eerste wat gebeur wanneer ek die gawes hier kry, moet ek so wees dat ek hierdie gawes vat en ek gaan gee dit voor die Here en ek sit dit op sy altaar neer. Ek het niks om in te roep nie, sê Paulus. So ek moet my gawes vat wat ek kry by die Here, sê ek is 'n leraar of sê ek is 'n goeie prediker van formaat, dan vat ek daai gawe en ek gaan na die Here Jesus toe en ek sit dit op die altaar van God, daar sit ek dit neer. En ek sê, Here, ek is dit nie werd nie, want jy is dit nie werd nie. Want ek en jy moet op die plek kom waar die vlees nie meer lewe nie. Dat solank ek hierdie gawe vat en ek gaan aan met hierdie gawetjie, wat skrik vir niks, dan is dit nie Christus in my wat deur my werk nie. Verstaan nie? En ons moet op die plek kom waar Christus deur ons werk. En hoe vind ek uit? Ek vat my gawe en ek gaan sit dit op die altaar en sê, Here, ek is dit nie werd nie. Eendag gaan ons almal krone kry. Maar wat gaan ons met die krone doen? Ons gaan die krone terugvat en ons gaan dit vir die Here voor sy voete neersit. Hoekom gaan ons dit doen, dink jy? Want as jy die kroon op jou kop sit, dan lewe jy nog, dink jy nog nie gesterwe nie, dan kom jy nie die geheim agter dat dit Christus in jou is, wat die kroon verdien en nie jy nie. Amen. Ek praat 'n bietjie diep vanmôre, so jy moet by my bly. Verstaan jy dit? So die gawe wat jy kry, dis nie joune nie. Die gawe word gegee om die liggaam te laat funksioneer. Dis nie Japie se nie. Dis om die liggaam te help funksioneer. So Japie niks om op te roem nie. Want Christus in hom het gesorg dat hierdie gawe by Japie kom, want Japie het 'n tipe stem en Japie het 'n tipe persoonlikheid wat God nodig het om daai spesifieke werk in die liggaam te doen. Bly by my. So ek vat my gawes, dis nie myne nie, dis God se. En ek gaan sit dit weer op sy altaar. En dis wanneer God my begin gebruik. Wanneer ek doodgaan en sterwe en sê, Here, maar ek is niks. U is alles in my. U het hierdie stukkie niks gevat en nie het iets uit hierdie stukkie niks uitgemaak nie. Die probleem in die kerk reg vir die wêreld, almal wil groter wees as die volgende een, groter as die volgende ene. En weet jy wat, op daai kerk se deure staan Ikabod geskrywe, die teenwoordigheid van God het daardie plek verlaat, want hy kan net lewe waar daar niks is nie. Amen. Ok, so eerste die gawes. Die grootste geheim is dat ek en jy op 'n plek moet kom
waar ons onsself verloor in Christus. Nie waar ek myself vind nie. Party ons probeer hulle self vind. Jy is op die verkeerde trek. Jy moet Christus vind. Jouself verloor. Verstaan nie dit? Julle ouens kan ek maar aangaan. Julle ouens lyk nie vir my julle lekker saam met my is vanmorgen. Straai uit draadloos. Kom mooi op die stasie. Ok, so met ander woorde, ek moet myself verloor en Christus vind. Want as ek dit gevind het, het ek die grootste skat van my lewe gevind. Amen. Amen. Ek en jy moet met ander woorde toelaat dat God se vuur in jou en my brand. Nou, nie eendag nie. Nou, hoekom moet die vuur in jou en my brand? Om al die verkeerde gedagtes wat in my kop is uit te brand uit my lewe uit, om al die kaf, die hooi, die strooi wat op hierdie fondasie en hierdie huisie gebou is, weg te brand nou in hierdie tyd, sodat wanneer Christus en God eendag kom en die vuur word oor my, dan is daar niks wat verbrand nie, want hy sê net dit wat oorbly, dis al wat gaan ingaan. So ek en jy bou nou 'n huis, want ek en jy is nou 'n lewende steen. Is dit waar? Die tempel van God wat daar bo gaan wees eendag, waaruit is hy gebou? Uit lewende stene uit. Wat word nou met die steen gedoen? Die steen word nou in die oond gesit en gebak, sodat hy in kan pas presies daar waar Christus besig is om hierdie groot tempel wat sy liggaam is waarin God gaan woon. Bly jy nog by my? In ander woorde, ek en u, die liggaam, is die tempel waarin God gaan woon. Amen. Eendag. Kry jy dit? Amen. Jesus Christus sê, ek gaan hom vir julle plek voor te berei. Wat is die Here besig om te doen? Wat is Jesus op die oomblik? Is hy nie die advokaat nie? Tree hy nie nou vir jou en my in wanneer ons droog maak nie? Want die duiwel gekom het en hy wil ons aankla in die hemel en sê, ja, maar kyk wat doen sy, kyk wat sê hy, kyk wat, dan staan Jesus daar en Jesus is besig om jou en my omstandighede deur sy Heilige Gees wat hy gestuur het aarde toe so te skik, dat ek en jy as 'n steentjie presies eendag kan inpas in hierdie groot huistempel wat hy bou vir sy Vader om in te woon. Christus is uit die stam van Israel. Onthou jy dit, Jesaja 11. Kan dit lees, daar van vers 1 af. So Christus was 'n loot uit die wortel uit van Israel. Wat is dit, die nageslag van Dawid? God het vir Dawid 'n belofte gemaak. Hy het gesê, daar sal altyd iemand op jou troon in jou nageslag wees wat op die troon sal sit vir ewig, het hy gesê. Wat het hy eintlik gesê? Christus gaan in jou nageslag gebore word en hy gaan vir ewig as koning regeer. Dit was 'n profesie van die ou tyd af. Verstaan jy wat ek vir u sê vanmôre? Met ander woorde, Christus, Dawid wou 'n tempel bou vir God. Maar God het hom nooit gevra om 'n tempel te bou nie. Want God het gesê, ek woon nie in tempels wat met hande gebou is nie. Is dit waar? Amen. So hier kom koning Jesus, die nageslag van Dawid. En hy kom bou 'n tempel. Vir sy pa. En vir sy boeties. En sy sissies, want hulle is allemaal deel van hierdie tempel. So elke een van ons is 'n steentjie. Ek is verantwoordelik vir my eie huisie, my eie plekkie. En in elke steentjie van daai tempel woon God. Hy sê, want julle is nou tempels. Heilige tempels voor God. Dis wat ons nou is. Hy sê, wie hierdie tempel staat, wat doen hy? Ek sal hom staat, sê die Here. Want God sê eintlik vir jou, jy is deel van hierdie groot tempel. En jy kan nie met jou liggaam doen net wat jy wil met hom doen nie. Amen. Hallo, is die Bybel? Amen. Ek merk, is dit diepie so, ek weet nie wat gaan aan nie. Sien moet ek net so bietjie surface. Nou kom ons kyk, wat is hierdie hooi, hout, strooi, wat op ons fondasies is? Wat is dit? Dis die ou natuur. Dis die ou natuur, dis nog my wil. Dis wat houtkaf en strooi is. En weet jy wat, hierdie ou kan net brand solank as wat die ou natuur nog daar is, want hout is om te brand.
Sodra God die ou natuur uit jou en my uitgewerk het, dat ek nie meer lewe nie, dan brand ek nie meer. Dan gaan ek nie meer deur verdrukking nie, dan gaan ek nie meer deur pyn nie, want al die kaf en al die hout is van my afgebrand. So as jy nou nog heil en seer kry en fyngevoelig en al daai goedes, het jy nog hoop, hout wat besig is om te brand op hierdie fondasie. Dis hoe jy jouself toets, dat jy nog 'n stuk vleis is, dat jy nog nie in gees en waarheid gekom het, jy sê, maar die ware aanbidders, wat God aanbid, kan hom net aanbid in gees en in waarheid, nie in vlees. Jy sê die vlees behaag God nie. Is julle by? Amen. Gaan ek maar gaan? Amen. Ja, ek is so bly. So met ander woorde, wanneer daar trials and tribulations en toets op jou pad kom, sê Here, dis reg, gee meer vuur, gee gas vir hierdie liggaam. Gee hom gas, laat hy brand. Want as hy klaar gebrand het en daar's niks meer om te brand nie, dan is jy waar God wil hê jy moet wees. Maar as jy nog jou oog trek oor iemand wat jou skeef gekyk het in die kerk vanmôre, dan lê daar nog so oop hout. My pa het altyd gesê ons gaan 'n bonfire maak. Ek het altyd gewonder wat 'n bonfire. Ons het altyd op die plotting goed gebly. So dan maak ons nou ek na skool word 'n stuk gegee. Jy maak hierdie stuk skoon. Ek het gesê, Here, die dag as ek uit hierdie huis het, sal ek nooit weer in tuinwerk. Ek het nie geweet wat ek sê nie. Ek het tuinwerk gehaat. Wie wat gebeur? Ek kom by die Here Jesus uit en hier skei my 'n stuk grond. En ek kyk my stuk grond en ek sien is kakiebosse en is onkruid. Dis die sonde wat in my lewe is. Ek maak tot vandag toe nog tuin skoon, kan jy dit glo? Maar nou geniet ek dit. As ek nou 'n bosie sien, as ek in hierdie tuin rondloop en ek sien 'n bosie, dan trek ek hom dadelik uit, want ek weet daai ding kry kleintjies. Nou, as hy dan die goed oor my kop of verby met my, dan moet ek vir jare weer bely om al die sonde uit te kry. Dis nie lekker om te bely nie. Is dit lekker om te bely? Nooit! Nooit! Is lekker om te bely nie, maar wie wat daai oorwinning moet jy daarna kry? Jy voel of jy in die wolke is. Jy bepaal self die hoogte waar jy is. Heel vir Here. Ok, so ons is by dit verby. As ons na hierdie skrif kyk vanmôre, dan sien ons dis 'n voltooide tempel. Met ander woorde, al hierdie ouens wat Christus mee besig was om te werk op hierdie aarde, jou en my, wat toegelaat het dat God in ons werk, in sy gees, het almal op 'n plek gekom waar ons hierdie hele volledige, volmaakte tempel van God uitmaak. Nou kom ons kyk wat is in hierdie tempel. Hy sê nag sal daar nie wees nie, en hulle het geen lamp of sonlig nodig nie, omdat die Here God hulle verlig en hulle sal as konings regeer tot in alle ewigheid. Hier, ek moet maar stukkie gaan. Hierdie is groot stukkies wat ek vir julle gee vanmôre. As jy dit net kan snap, die Here my net help dat ek dit net so vir u kan duidelik maak. As God kom en hy sê, ek en u, of hy gaan die lig wees, 24/7, ons daar gaan geen dag en geen nag meer wees. Ek en jy, wanneer ons in die natuurlike lewe van vandag is, soos wat ons elke dag nou is, wil tog so graag 'n groot lig hê wat brand. Party wil soos die maan wees, party wil soos Venus wees, daai ster wat so helder skyn, en party brand maar so 'n bietjie flou. Hierdie ligte is alles ligte van die vlees, wanneer ek en jy dit wil laat brand. Dis ligte van jou emosies, dis ligte van jou intellek, hoe smart is jy, en dit is die ligte wat nou in die vleeslike natuur wil brand gedurig. Ja, as jy dit nie keer nie, dan wil hy liggie van jou hoor brand as die volgende ou se liggie. As jy dit net kan kry vanmôre, ek kan dit mooi verduidelik vir jou. Met ander woorde, as ek iets doen vir iemand, dan
bassein en 'n beeld voor die hele wêreld, sodat almal moet weet, maar Japie het nou 'n hamper kos gevat vir hierdie een, of Japie het vir daai een R100 gesaai, of Japie, kan jy verstaan dat ek vir die sê vanmôre, dan is dit die maan wat wil skyn nie. Ek wil met ander woorde hierdie stuk vleis wil eer hê. By wie moet ons eer kry? By God. Want dis die loon wat weggeberg is, waar mot en roes nie kan verniel nie. Maar nou kry jy jou loon hier, elke ou wat jy vertel, is waar jou liggie skyn, jou maan wil groter skyn, om te wys hoe smart is jy nou. God verafskiede, daarom brand hy die vlees, hierdie stuk hout, hierdie strooi, daarom kom sy vuur oor dit, om het weg te brand uit jou lewe uit, want dit moet nie meer daar wees nie, dit gaan jou keer, dat jy nie deel is van hierdie kind, van Openbaring 12 vers 5, wat nou gebore gaan word, en weggeruk word, hemel toe nie. Selfeer, dis 'n stuk hout op jou fondasie vanmôre, of roem. Ek wil toch so graag roem. Kyk wat Dawid gedoen. Hy tel die gemeente, hy tel die sê nou maar, hy tel die gemeente. Toe die gemeente tel, dus God so kwaad, hy slaan so 75.000 dood. Want hoekom wou Dawid dit doen? Hy wou dit in die boeke laat neerskryf om te wys hoe groot Dawid enig as 'n koning was. Dis hoekom hy dit gedoen het. Sy vleeslike regterhand Joab het gesê, nee my koning, hoe wil jy dit doen? Ons weet mos min of meer hoeveel as, toe sê, jy gaan tel elke een, ek wil presies weet, dit moet in die boeke geskrywe word. Dis Dawid se hout, wat nog gebrand het. Verstaan nie vanmôre, ek en u is lampe. Dis waar ons moet kom. Nie 'n kers wat self brand nie. Ek en jy is lampe, wat deur die Heilige Gees van God vol gemaak word, van waar af? Van buite af. Ek moet nie my eie olie maak nie, my eie olie veroorsaak nie, dan brand die natuur se liggie baie brand. Kry jy dit vanmôre? Amen. Ekskuus, ek het hier in die begin van die jaar gesê, hierdie jaar gaan ons sak. Ons is nou, dit is die 4de jaar hierdie. Jesus was 3,5 jaar by sy disippels, toe sy weg, so ons het 'n paar maande. Wat ons by hierdie goed moet in dieptes uitkom. Dan gaan die Here ons kom haal. Amen. Halleluja. Hallo? Amen. Wie wil saamgaan? Amen. Ek wil jou een ding sê, as jy hier gaan bly vir 'n paar maande, gaan jy definitief saamgaan. Jy sal nie agterbly nie. As jy nie net 'n hoorder bly nie, maar jy word 'n dader van die woord wat jy nou gaan hoor. Hierdie steaks wat jy eet in hierdie laaste en hierdie weke wat kom, dan sal jy saamgaan. Glo my, vat my woord. Amen. Maar jy moet nie, as jy hou, kry vryf. Ek het slaag gekry toe ek 'n kind was op skool, maar ek kon nie in die skool uitgaan nie. Maar vandag se ouens, hulle sit in die kerk, wat ook 'n skool is, Christus se skool, as hy hou net so 'n bietjie vas, sê, wat? Ja, ek sit nie in die skool in my lewe nodig nie, daar gaan ek. Jy is so dom. Want jy kom by die volgende een, nou gaan jy 'n houtjie kry daar. Waar, ek los hierdie skool. Ek gaan daar nie in toe waar ek die pak kry nie. Jy is so dom. Want hy hou is, jy is daar om jou voor te berei, jou te dissiplineer, geestelik om daar te kom waar God jou wil hê. Ons het laas Sondag aand gepraat daaroor. Om mense te help sonder dat God se wil daarby is. As jy 'n struikelblok en God gaan jou op 'n plek bring waar jy nie 'n sent gaan hê, geld gaan hê om iemand te kan help nie. Maar jy dink dis goeie werke en jy dink hy goeie werke gaan jou hemel toe vat. Jy maak jou laat toe my. Die goeie werke wat God soek is jy moet self kruisig. Want as jy self kruisig, dan word die stem van die Heilige Gees duidelik en dan kan jy God se wil en sy plan vir en sy doel vir jou lewe agterkom. Jy het nie 'n mens nodig nie om dit vir jou te vertel nie. Die Heilige Gees vertel dit. Maar jy moet sterwe. Want as jy nie sterf nie, gaan vanaand daaroor praat. Oor Esegiel. Ek wil nie net lus maak. Oor Esegiel. Esegiel kom en hy sê, Christus skryf, ek gee vir hom 'n nuwe gees. Wat se ou gees was al by my? Dat ek nou 'n nuwe gees moet ontvang.
Hy sê, wanneer ek hom 'n nuwe gees gegee, dan sal ek my Heilige Gees in hom sit. Maar as ek nog met die ou gees rondloop, dan kan ek nie die Heilige Gees ontvang nie. So as jy dit wil verstaan, dis baie diep, ek gaan dit vanaand vir u vertel. Dit vir u verduidelik. Nou pastoor, wat sê jy nou, wat sy gees het ek nou met my, kom vind uit vanaand. Kom vind uit vanaand. Prys God, ons gaan nooit hierdie preek ons nou aangaan. Ok, kom ons lees die skrif, Matteus 24:29. Ag, ek wil hê jy moet die Bybel saambring, jy moet 'n boek saambring, jy moet 'n pen saambring. Ek sê dit hoeveel keer, jy is nie 'n genie nie. Jy kan onmoontlik nie onthou wat ek vir jou sê nie. Jy moet dit neerskryf. En jy moet by die huis gaan bepeins en bevind. Maar weet jy wat God wil vir jou openbaring gee? God gee vir my 'n openbaring tot op 'n punt. Ek gee dit vir julle. En God verwag van julle om huis toe te gaan en hierdie openbaring te bepeins en jou eie openbaringe daaruit te kry. Is dit reg? So as jy net kerk toe kom om net ou preekie te luister en huis toe te gaan, my broer. As jy nou so vir jou sal preek, ek gaan nie vir jou preek nie, ek wil jou leer om hemel te maak. Wie as preek ouens hemel te maak, dan sou die hele wêreld al bekeerd wees. Hoekom is hierdie wêreld nie bekeerd nie? Want preke kan nie laat bekeer. Dit jaag jou emosies op vir 'n oomblik, maar as die Heilige Gees niks doen nie, gaan dit niks gebeur nie, jou broer. Ek kan nie preek tot ek blou word in my gesig. As God my woorde en die krag gee deur sy Heilige Gees in jou hart en in 'n lewendig maak nie, sal daar nie 'n verandering in jou kom nie. Ek kan wees wat 'n prediker ek wil. As die Gees van die Here nie daai woorde lewendig maak nie, gaan dit niks maak nie. Dit gaan dooie letter, dit gaan jou in elk geval nog meer doodmaak. Is dit waar? Amen. Here, ons lees hierdie skrif, Matteus 24:29. Daarom is u die liggaam daar. As jy fout maak, moet jy hom teregwys. Want anders gaan u verantwoordelik wees. U dink die mense gaan uit die hel uit vingerwys vir die pastore. Jy gaan sien hoe gaan die pastore vir die mense vingerwys uit die hel uit, omdat hulle nie reg gehelp het nie. So ek net so verantwoordelik soos wat ek het vanmôre. Hallo. Amen. Here, ons gaan. Matteus 24:29. En dadelik na die verdrukking van daardie dag sal die son verduister word. Onderstreep dit. Want hierdie deel praat Christus van jou en my natuurlike son wat ek so graag wil laat skyn. Jy moet dieper kyk. Hy sê dadelik na die verdrukking van daardie dag sal die son verduister word. Wat gaan gebeur as ek en jy verdruk word? Wie word meer in my? Christus. Gaan my eie liggie nie bietjie flouer raak nie? Want hoe meer ek verdruk word, hoe meer roep ek die Here aan en hoe nader kom ek aan God, so wie se lig word nou helderder? God se lig in my. My lig word al flouer. Dis wat Jesus probeer verduidelik het, maar die ouens het dit nie gesnap nie. Dadelik na die verdrukking van daardie dag sal die son verduister word. Ek gaan nie meer my eie sonlig hê nie. Die maan sal sy glans nie gee nie, en die sterre sal van die hemel afval, en die kragte van die hemel sal geskit word. Ek en jy gaan 'n bietjie geskit word op ons fondasies in hierdie laaste dae. Joel 2, ons gaan dit nou lees, want God sê hy gaan sy gees uitgiet op alle vlees op hierdie aarde. Nog vir die laaste keer. So hier gaan 'n bietjie aardbewing kom, en dis wat Christus ons wil vertel. Kyk mooi, vers 30. Dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn, en dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf. Hoekom? Omdat hulle nooit wou luister nie. Hulle was net kerkgangers. Niemand het hulle geleer dat die vlees moet sterwe nie. Ek sê baie min ouens wat jy moet. Net hulle wat dood is. En die Christus gestalte gekry het. Volle gestalte. Hulle moet my knyp en skop en sleg sê en vloek.
Ek moet nie my mond oopmaak. Ek moet nie 'n woord sê nie. Ek moet my verheug en verbly daarin, sê Paulus. Dan het jy op die plek gekom waar jy nie meer lewe nie, en waar God se wil in jou lewe is. Is jy by my? Amen. Hy ou vloek daar. Joab sê dat ek sy kop afkap met hierdie swaard, hoe kan hy die koning so vloek? David sê, los op. God het hom daar op my pad gesit, dat ek hierdie toets moet deurkom, want ek glo David sal self sy kop afgekap het. Maar hy sê, die Here het 'n toets op my pad gesit, hierdie ou moet daar wees om my te vloek, sodat daai ding in my lewe kan sterwe. Self. David het die geheim geken, kan nie dit glo? Wonderlik, nee. Prys God, kom ons gaan aan. Aarde rou bedryf, en die seun van die mens sien kom op die wolke van die hemel, met groot krag en heerlikheid. Hoor vanmorgen wat ek vir julle sê. Wanneer selfsterwe in jou en my, en ek nie meer lewe nie, dis wanneer die seun van God Christus in jou en my gestalte kry, en kom met groot krag en heerlikheid. Amen. Wie werk die dooie op? Christus. Japie. Yep. Nooit. Christus doen dit mos. Maar hoe kan Christus dit doen as Japie nog lewe? Hallo? Amen. Wanneer Japie word, hoe meer word Christus? Jy ken die verhouding? So met ander woorde, wanneer Japie heeltemal dood is, lewe Christus heeltemal nou in Japie. So wie werk die dooie op? Christus, net as hy volle gestalte in jou en my gekry het. As ek en jy nog 30voudig is of 60voudig is, dan kan ek nie 'n dooie opwek nie, al praat ek tale tot Piet kom. Ek moet by die allerheiligste deel kom waar Japie nie meer lewe nie. Dan sal ek die dooie opwek, glo my, maar Japie leef nog. Japie sukkel nog hier by die kruis. Hy is nog nie dood nie. Hy kan nie 'n dooie opwek nie. Kry jy dit? Amen. Wie wil graag die Christus moet gestalte in hom kry? Volle gestalte. Volle gestalte. Steek jy hande op na die Here toe. Volle gestalte. Ek wil vir julle sê, die engele van God is tussen die banke en hulle het elke ou se naam neergesit. Jy wil volle gestalte, jy wil volle gestalte, jy wil volle. Wat gaan nou gebeur? Verdrukker. Kom, wat die predikers julle nie leer nie. Wat gaan nou gebeur? Getoets word. Nou gaan jy vryf. Jy gaan nou met die seere. Want jy toestemming gegee sê, Here, hierdie ou leef nog. Help hom dat hy nie meer lewe nie. So wat gaan nou met jou gebeur? Jy het moeilikheid, jou broer. As jy nie daar op die grond lê nie, het jy moeilikheid. Verstaan nie dit wat ek vir u probeer sê vanmôre? Amen. Leer jy iets daaruit? Amen. Die Here gaan jou kind gebring om jou so kwaad te maak dat jy in die ronde draai 10 of 20 keer. Jou voete stap, dat jy voel, man, ek slaap om sommer met 'n plank. Want God wil nou in jou wys met daai stuk lewe nog, daai stuk lewe nog, daai stuk lewe nog, jy moet dit nog bely en dood kry. Jy moet op die kruis gaan lê en sê, Here, hierdie meer van my. Wat skrik vir niks, ek slaap hom vas op die kruis saam met Jesus. Hy mag nie meer lewe nie. Wat sê Paulus? Paulus sê hierdie lede van hierdie liggaam, hierdie lede, wat julle so verlei en verkeerde goed doen, julle moet hulle doodmaak. Jy gaan baie ouens sien, hoe gaan hulle in die hemel gaan, hierdie van die arme en die daai gaan glad nie oor, want sy oor die hele lewe verlei op die aarde. Hierdie gaan glad nie oor hê nie. Hy gaan glad nie 'n been hê nie. Want Paulus sê, ruk hom uit, ruk hom af, saag hom af, sny hom af as hy jou verlei. Gaan liewer sonder 'n arm in die hemel en sonder 'n been in die hemel en maar ten minste maak jy hemel. Is dit wat Paulus sê? So, dis nie 'n lekker maklike paai bedien. Dis 'n moeilike paai bedien. Dat almal vanmôre hulle hande opgesteek. Dank God. Hoekom dink jy waar jy so minder? Daar was 'n dag wat opgestaan het hier in Wesmoed, so ruk terug, sê die Here, ek wil nie meer lewe nie, ek wil nou sterf. Nou is die Here besig met hierdie sterwingsproses in hulle lewens. Nou kan hulle dit nie koop nie. Nee, Here, dit was beter in Egipte. Ek gaan maar terug na die vleespotte van Egipte toe.
presies wat Israel gedoen het. Verstaan jy wat ek vir die probeer bybring vanmôre? Gekruisigde lewe is nie maklik. Halleluja. Ok, waar is ons nou? So, met ander woorde, hierdie stuk aarde gaan geskit word. Dat die sterre af, dat die son verduister is, die maan nie meer sy lig gee nie. Alles my eie maane en sterre wat ek kon skenk vir die hele wêreld om my te sien, grandouers ek kon smaak as ek. Hy gaan bietjie geskit word. En al hy goed gaan afval. En dan gaan die seun van die mens kom. Sê die skrif nie, kan jy dit lees nie? En dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn, en dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf en sê, Here, wat jy met my geskit het, toe ek gesê, ja, ek wil nie geskit word nie, ek gaan soek iewers aan 'n kerk. Verstaan nie? Dit staan nie in die skrif, as jy dit mooi lees. En die seun van die mens sien kom op die wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. As daai oomblik gebeur in jou en my, en ek en jy leef nie meer nie, en Christus leef in ons. Nou broer, wie wat gaan gebeur in hierdie wêreld? Ek wil iets vertel vanmôre. Hierdie wêreld het moeilikheid. Hulle het moeilikheid, jou broer. Want hier sal nie meer mense in die kerk inkom wat twee lewens lewe nie. Een met die huis, en een met die werk, en een met die kerk, en een met die... Hy gaan net so goed openbaar word op sy naam. Met sy sonde. Net so. Hy gaan net so gebeur. En weet jy hoekom? Nie om jou is te vernietig nie. Maar om het help. Sodat wanneer die weggaap kom, dat hulle saam kan gaan. Hoor jy wat ek vir die sê vanmôre? Ek weet nie baie wat dit wil sien. Wees nie baie wat lus is vir sonde openbaring en daai goed by hulle nie. Want hulle is tevrede soos hulle is. Niemand weet wat doen hulle in die kwaaie nie. Maar ek wil vir die sê, ons is op die voorhand in die kerk, in die liggaam van Christus, wat goed geopenbaar gaan word soos nog nooit van tevore nie. Mense hartlik weg is dit gebeur. Ongelukkig die vlees wat weggaan. Maar die ware aanbidders, hulle sê, Here, openbaar my sonde. Sê my wie ek is. Wat moet ek aanwerk? Hoe moet ek die goed doodkry? Want ek wil die hemel maak. Die mens is so groot in homself geword. Hy sê eie son wat skyn. En weet jy al hy spreekwoord gehoor? Hy wil nie hê dat sy son oor ander moet skyn. Jy dit al gehoor? Dis tot 'n spreekwoord, dat Christus het daai tyd al in die Bybel geskryf het. Ag, 'n dag kom, wat ek jou gaan skittel maatjie, en daai son wat jy nie oor ander wil laat skyn nie, gaan jy glad nie skyn nie. En my son gaan in jou skyn. Ek sal die son van geregtigheid in jou wees. Ek sal jou tot 'n val bring. Dis wat ek hiervan gepraat het. Kan jy dit sien hier? Kan jy dit lees hier in die Bybel? Is dit duidelik vir jou? Die ander leringe wat ek hier leer, ons leer die dieper leringe. Ouers lees hierdie goed, ja, wel, dit gaan eendag gebeur. Nee, my ma, dit gaan nou gebeur. Want ons is besig met wat? Hierdie stukkie aarde. Wat is jy vanmôre? Stof gemaak, en tot stof gaan jy terugkeer. So wat maak dit jou? 'n stukkie aarde. Dis baie kos vir die vanmôre. Ek weet nie. Hy gaan te maagkrampe kry vir my. As 31 sê, hy sal sy engele uitstuur met harde trompet geluid. Hulle sal sy uitverkorenes versamel uit die 4 windstreke van die een einde van die hemel af tot aan die ander einde daarvan. Dis almal wat toegelaat het dat hulle geskit word, dat hulle eie maane en sterre nie meer skyn nie. Maar dat Christus die enigste ster, die enigste maan, die enigste son in hulle lewe is wat skyn. Kan jy dit sien nie? Amen. Prys die Here, dan die verhaal nie. Halleluja. So dis nie meer jou eie verstand nie. So met ander woorde, hierdie manlike kind wat nou gebore gaan word, dit is hulle wat reg gaan wees, 'n afgesonderde lewe gaan lewe vir God, gekruisigde lewe, dat hulle nie meer lewe nie, en weggeraap gaan word, dis Openbaring 12 vers 5 nou. Jy het dit gelees in die Bybel, né? Amen. Die was mos laasweekie. So dit was mooi behandel Openbaring 12. So hierdie kind word weggeruk hemel toe. Omdat hierdie kind reg is. Hierdie kind bereid was om self te laat sterwe en nie meer te lewe nie. Want dit is eintlik Christus wat weggeraap as hemel toe. Hallo? Amen. Dis nie 'n verdwaalde lering nie. Want Paulus sê ek mag nie meer lewe nie, Christus moet in my lewe. So wie word weggeraap?
Is dit ja? Nee, dan leef jy nog. Dis Christus in jou, ja gaan hy. Is jy by my? Amen. Die Here. Hoop jy verstaan dit vanmôre. So met ander woorde, al my sielsligte, wat nou nog in die ou natuur brand, vir ouens wat my so smaak laat lyk, hulle gaan almal uitgaan. Daar gaan net een lig skyn. Dis God se lig. Jesus se lig in jou en my lewe. So jy kan vanmôre self bepaal. As jy so nou en dan nog 'n bietjie eer wil hê, is dan lekker om eer te vang, net. Of so nou en dan opstaan en jy kom getuig hier voor. Jy wil vir almal vertel hoe smart is jy. Wat doen jy eintlik? Jy is so stupid. Jy is so dom. Jy kom vang eer hier voor mense. Lekker hande klap. Oeh, hy is so smart. En dan? Wat kry jy by God? Jy kry 'n minusmerkie by die Here. Want dit was nie 'n getuienis, dit was roem. Is jy by? Moeilike goed, die kerk sukkel maar met hierdie goed. Hulle wil dit nie hoor nie. Hulle wil 'n preek hoor van bekering of 'n preek van liefde. O, die liefde van Jesus. Daar is 'n tyd vir dit. Maar ek weet net sê, dieper liefde as hierdie wat ek hier nou leer. Om self te laat sterwe as jy nêrens kry. Nêrens. Want Christus in u is besig om in te kom en hy is besig om minder te word en minder. Wat 'n groter liefde as dit. Dat Christus in my lewe kan kom en my lewe kan regeer. Dis mos liefde. God se liefde. Dat hy ons genadig is. Want ek wil vir jou sê, niemand wil dit preek nie. Dit jaag die mense weg. Die ouetjie wil nie hoor hy moet doodgaan nie. Hy is op hierdie aarde om te lewe, ou maat. Johannes 10:16 sê, hey, lewe in oorvloed. Daar is net oorvloed. Want 'n Christus in jou lewe, dis die skrif. Johannes 10:10, nie jou lewe nie, nie my lewe nie, Christus se lewe in jou maak jou oorvloedig. Kom ons staan gou hier. Kom ons staan gou hier, ons kies maar hy leen op uit. Ons staan gou hier. Sorry vir my. Christus in jou, nie julle ouens moet staan. Ek staan gou hier stop. Ons gaan nou staan. Christus in jou. Dis ons hier. Want hy opstaan in jou. En hy kry gestalte in jou. Is jy nog agter huise aan? Is jy nog agter geld aan? Is jy nog agter, was Jesus agter hy goed aan toe hy op die aarde was? Hy sê nie, die voëls van die hemel het neste, die jakkals het gate, maar die seun van die mens het niks. Hy het nie 'n plek om sy kop neer te lê nie. Dis jou en my Christus. So wanneer Christus in jou en my gestalte kry, hou ek nog vas in daai goed? Nee my maar, want nou lewe Christus in my en hy bepaal vir my wat môre gaan gebeur. Voorspoed. Sis man. Dis nie Christus nie. Ek kan jy sê jy is voorspoedig as Christus in jou is. Want dan het jy niks nodig. Hy voorsien in elke behoefte van jou. Oh, hy wil sê dat hoe meer ek gee, hoe meer gaan ek kry. Dis 'n stryk van Satan af. Hulle lieg vir jou. Hulle is geldmaakpredikers. As net jy die evangelie, Jesus Christus, luister vir my vanmôre. Sien hulle 'n foto van Benny, so laasweek of die week voor laasweek, bring iemand vir my 'n stuk wat uitgeknip het. En hy maak hierdie aanmerking en hy sê, as jy nou R7.500 gaan bring, gaan God dit vir jou hierdie week 100voudig teruggee. Hulle neem 'n foto daarop en hulle skryf woord vir woord alles wat hy gesê het. En hulle watch die ouens wat vorentoe gaan. Die koerant is nie meer dom nie hoor. En hulle elke ou werk hulle, toe hy uitkom, toe skryf hulle name af. Want hulle wil weet of hy daai 100voudige geld gekry het die einde van die week. Sodat hulle hierdie week as die koerantweek uitkom, kan sê, maar hy's 'n valse leraar, hy het gelieg. Weet jy hoekom? Hulle klee hulle self uit, so stupid is hulle man. Want as die God se gees verby hulle is nie. God is nie 'n bedelaar nie. Hy het nie 'n bedelgees
by hom nie. Maar ek sien die kerk het dit vandag. God haat rowers en diewe, dis die waarheid. Want as jy nie jou tiende betaal nie, is daar vloek oor jou. Dis wat Maleagi dit mooi sê. Hy sê jou volle tiende, nie 'n stukkie nie. Jou volle tiende. Ek is nie oor het geld preek nie. Maar weet jy wat? Ek wil nie om te vloek oor jou lewe wees nie. Want jy gee nie die geld vir Japie wat hier voorstaan. Hier is 'n kerk en hier is 'n komitee en hier is mense, bestuursraad en goed wat moet dit werk. Ek werk nie daarmee. Ek sien dit nie en ek wil ook nie daarmee werk en ek wil dit ook nie sien nie. Maar die een ding sê vanmôre, as jy nie jou volle tiende betaal nie, is daar vloek oor jou huis. En jy moet nie sê jy is in Christus nie, want Christus hang op die kruis en hy sê, alle vloek op hierdie aarde weggevat. En dis op my. Maar as jy in my kom, moet jy in volle gehoorsaamheid wees. Die dief was 5 minute voor die, 5 minute voor hy sterwe. Toe gee sy hart vir die Here. Die dief en die rower sê die Bybel. Hoekom sê hy dit? Omdat daar soveel diewe en rowers sou kom in die wêreld agterna wat God wil beroof en nou beroof. Jy wil ons laat raak van die vloek oor jou huis. Gaan nie verstaan nie. Maandeinde kom met jy nie geld nie. Gebruik jou kredietkaart al hier in die begin van die maand. As 'n vloek oor jou huis, man. Betaal jou deel aan die Here. Ek gee nie om wat se kerk jy is vanmôre nie. God sê betaal jou deel aan die Here. Wat die kerk moet die goed maak. Ou broer, dit niks met jou te doen nie. Niks. Hulle is instrumente vir die oomblik daar en as hulle nie reg om die goed werk nie, sal God hulle verwyder, glo my. Glo my. Maar weet jy wat? Ten minste is jy nie meer 'n rower en 'n dief nie. Ek sien 'n ander prediker, ek ken hom. Sê vir $7. Baie van die ken ons. Hy preek so wonderlik. Hy het so groot kerk. Weet jy wat doen hy nou die dag? Hy sê almal van julle wat rowers en diewe is, vat julle goed en loop. Want julle bring 'n vloek oor die huis. Amen. Is hy reg of verkeerd? Hy is reg. Hy is reg. Maar ek laat dit by u. En ons haat dit om oor geld te beheer. Weet jy wat geld jou broer? Weet jy wat 'n preek oor geld? En 'n groot baas hier voor sit. En hulle vir jou sê, God sê, as jy vanmôre uit 'n blesiewe gee wat hy lief, hy moedige gee. Hulle hart op hulle voor en dan gooi hulle. Sê, God is nie cheap God nie. Sê, hy wil nou nie blink geld daar gooi nie, want hy wil dit nie oorval nie, dit moet sag val, dit moet blare wees. Nou broer, dan preek hulle vir jou geld. Dan preek hulle vir jou geld. Dan is hulle op die plek wat hy nie moet wees nie. Glo my vanmôre. As jy dit nie betaal nie, dan maak jy 'n rower en 'n dief. Ek waar ek vandag gekom het, weet jy môre, sê die Here vir my, jy moet praat met hierdie mense, want ek gaan jou verantwoording hou vir die vloeke wat oor hulle lewens is, want jy moet vir hulle verduidelik hoe dit werk. Ek sê, Here, maar ek praat nie oor hierdie. Hy sê, vanmôre gaan jy daaroor praat. Wie toe ek daaroor praat? Weet jy wie sê oor die hardste amen sê? Jy wat glad die tiende betaal. Verbasend, né? Maar so. Kom ons leer 'n les julle ons nie. Kom, gee die Here se deel. Al is jy in 'n ander kerk, al is jy waar, gee God se deel. Moenie 'n dief wees nie. Amen. Die dief word gekruisig. Wie is gekruisig word? Nee man. Gee nie die Here se regmatige deel. En kom in die sonde, loof God. Onthou jy gee dit nie vir my nie. Ek wil dit nie hê nie, niks nie van jou. God sorg vir my. Ek wil dit net bysê. Ag, ek gaan ons om die ding weer praat. Kom ons trap ons sommer nou weer. Klaar, prys God. Eendag gaan Jesus kom en hy gaan die druiwe trap. Hy sê dat die bloed op sy kleed gaan wees. So gaan hy 'n trap wat ongehoorsaam was en nie wou luister. As ander ouens wat uitgaan en glo, en jy kom nou baie lank al hier. Ja, ek gee vir die armes. Het jy 'n boekhoudstelsel? Skryf jy elke ding neer? En aan die einde van die maand klop dit en balanseer dit, dat jy presies jou tiende vir die armes gegee.
Ek moet jou sê, jy is wonderlik as jy dit reg kry. En ek wil ook vir jou sê, ek skryf dit. Niks nie. Ek wil een ding sê vanmôre, hoe het hierdie gebou hier gekom? Gebou wat ek en jy lekker in sit vanmôre in die woord kan luister. Hoe het hulle kerke gebou? Hoe gaan hulle nog kerke bou in die toekoms? Dis deur mense soos die wat die tiendes betaal. Dis hoe hulle kerke bou. Vir ander mense wat nog tot bekering moet kom. As ek en jy nou op 'n dag besluit, Here, wat ek maak my hand toe, ek sien niks meer wie. Gaan daar nie meer kerke gebou word nie, is dit waar? Amen. Wat gaan ons doen met die ouens wat tot bekering kom? Waar gaan ons hulle huisves? Hoe gaan ons met hulle maak? Ag nee, julle ouens, ons is mos nie so oppervlakkig en so stupid nie. Ons weet mos, dis vir God se werk. As jy werk jou brood op die water en wat gebeur? Dan veel het dan terug in jou. Wil jy brood hê, wil jy nie brood hê nie? As jy nie wil brood hê nie, moenie jou brood op die water gooi nie. En ek wil iets sê vanmôre. Dis net nie nou wat om gaan vererg vanmôre en sy nek kan styf maak. Dis ou wat skuldig gestaan het. Dis so. En dan moet jy dit maar doen. Want onthou, dis God wat met iets van werk. Ek gaan met u werk. Ek het dit gesê vir die Here op my hart gelê en dit het ek nou klaar gesê. So maak dan nie wat jy wil. As jy wil aangaan met jou goeie werke beteken niks. Niks. Jy kry nie eer daarvoor nie. Enigste loon wat jy kry is om self te kruisig. Dis die werk wat God wil hê ek en jy moet doen. Is om nie meer te lewe nie. En as ek nog worry oor my tiende, dan leef ek nog. Halleluja. O, prys God. Alle woorde, die vuur van God moet toegelaat word in ons lewens, sodat dit tot die natuurlike gedagtes alles uitbrand. Dat ek nie meer my eie gedagtes het nie, maar net God se gedagtes. Halleluja. Geen sielsligte meer nie, verloste. Ok, so ons kom op 'n plek waar ons heeltemal verloste gees gaan hê, verloste siel gaan hê en 'n verloste liggaam gaan hê. Want ons bestaan in daardie drie. So ek sal op 'n plek kom as ek self kruisig, wat al drie hierdie bestanddele van hierdie ou wat hier staan nie meer gaan bestaan. Dit gaan verlos wees van alles, verlos wees van synigheid, verlos wees van rowery, verlos wees van siektes, verlos wees van al hierdie goed, van hierdie liggaam verlos wees. As Christus 100% in my lewe. Was Christus siek? Was hy siek? Nooit. So met ander woorde, as ek in die allerheiligste deel kom en Christus lewe 100% in my, kan ek siek wees? Natuurlijk nie, gezond. Gaan op 'n oomblik kom soos Elia, of jy nog, dan gaan ek. Hulle gaan ondersoeke doen op wonderman, hoe is hierdie ou dood, wat gaan we nou? Ou broer, ek is weg. Ek is lank nie meer op hierdie aarde nie. En hulle gaan daar skryf, wel, ek weet nie wat se oorsaak het was nie, kom ons skryf maar natuurlike oorsaak. Hulle gaan nie weet, jy is weggeraap nie, jy nooit siek was nie, en nooit, jy is net weg. Hier in Helderberg het die pastoor nog so gekoor daar, so lekker gevlek en geblaas. Volgende oomblik, jy sien die ouens maak soms so pad. Toe lê hy maak op die sloep. Huis toe. Nee, die liggaam maar daar lê. Huis toe. Waar is hy dood? Skryf daar hartaanval. Hy is huis toe. Sy woorde was altyd, die dag as die Here my kom haal. Here kom haal my wanneer ek besig is om te koorrans. Is dit nou 'n hartaanval wat hom gevat het? As die Here sy begeerte vir hom gegee het? Die dokter dink so. Ek sê vir dit was nie so nie. Door die Here. Ons gaan lees Hebreërs 7. Vers 3. Hebreërs 7 vers 3. Ek bietjie stil hier vanmôre. Wonder wat gaan aan. Daar is die van hy oorsaak, net dit vir my. Dis 'n paar wat skuldig is. Net dit vir my. Hebreërs 7 vers 3. Hy sê, kom ons begin by vers 1. Ai, is die Here nie wonderlik nie. Want hierdie Melchisedek het Abraham tiende betaal aan hom. Amen. Ek het glad nie bedoel om hieroor te praat nie, maar nou sien ek net hier staan sy naam. Vers 7. Want hierdie Melchisedek was koning van Salem,
priester van God, die Allerhoogste, wat vir Abraham tegemoet gegaan het, by sy terugkeer toe hy die konings verslaan het en hom geseën het, aan wie Abraham ook 'n 10de deel van alles gegee het. Hoekom is Abraham aan Melchisedek 'n 10de deel gee? Wie is Melchisedek? Hy het geen begin nie en hy het geen einde nie. Onthou jy ons het hom laasweek behandel. Amen. Hy was die eerste van 'n priesterlike geslag wat God daar gestel het om eendag wanneer ek en jy Jesus Christus in ons lewe kry, wat die hoof in die orde van Melchisedek is. Wat maak dit jou en my? Dit bring jou en my op 'n plek waar ek en jy ook in Melchisedek se orde priesterlike geslag ingekom het. Wanneer ek nie meer lewe nie en ek is dood en Christus lewe in my, dan het ek geen begin nie en ek het geen einde nie. Amen. Dis die Bybel. Amen. As Christus nou in my leef en Paulus sê ek leef nie meer nie, wat gebeur nou? Christus leef ons nou. Het Christus 'n begin? Het hy einde? Ja. Gaan jy 'n begin en einde hê? Ja. Weet jou liggaam gaan op die grond val, maar jy gaan vir ewig lewe. Jy gaan nie ooit 'n einde hê nie. Amen. Okay, vers 2 sê, aan wie Abraham ook 'n 10de van alles gegee het. Hy was in die eerste plek volgens uitleg koning van die geregtigheid en dan ook koning van Salem. Dit is koning van vrede, sonder vader, sonder moeder, sonder geslagsregister, sonder begin van dae of lewenseinde, maar gelykgestel aan die seun van God, bly hy priester altyd weer. Let nou op hoe groot hierdie man was, aan wie selfs Abraham, die aartsvader, 'n 10de van die buit gegee het. Nou ja, ek kan dit vir julle skryf. Ek was nie van plan om enigiets daaroor te sê nie. Hier staan dit op my papiertjie, hier kan ek ons sien na die diens. So God het homself nog net nie bevestig. Dankie Here. Ek prys hom. Halleluja. Jesaja 44 vers 10 tot 16, jy het dit laasweek gelees, jy onthou. Daar was 'n priesterlike geslag, hulle het die Sadok priesters genoem. Sadok beteken dieselfde as die laaste woordjie van Melchisedek. Sedek en Sadok kom uit dieselfde wortel uit. En wat sê dit? Dis 'n priesterlike geslag wat geheilig is aan die Here. Amen. Jy en ek kan môre deel wees van daardie geheiligde priesterlike geslag. As ons soos hulle is. Hierdie ouens het die wyn gedrink nie, niks nie, as jy daai stuk in die Esegiel gaan lees. Want wyn in die Bybelse taal beteken vlees wat opgeblaas is. As jy nog wyn drink vanmôre, is jy nog 'n stuk vlees wat opgeblaas is. As ouens wat ons 'n bietjie wyn, 'n bietjie wyn vir die pyn. Paulus, dat Timoteus, Timoteus, drink 'n bietjie wyn vir die pyn, man, vir die ongesteldheid. Iemand anders sê eendag, hy sê, nee, het gesê hy het gedrink. Dit was pyn in die maag, het gesê hy het gedrink. Hy het aangesmeer. Ons dink nou was nou so goed jy oor. Prys die Here. Hierdie priesters sal nie gebind wees deur hulle vlees nie. Ek en jy is nog gebind deur ons vlees, wanneer ons vlees lewe. Ons vlees heers nog oor ons. Hy regeer ons nog. My man iets vir my sê, dan word ek kwaad en ek wip my net so. Die vlees wat nog lewe. Hoekom is jou man daar? Hy is jou kaartjie hemel toe. Want jou man is daar om vir jou al die goed in jou lewe uit te wys wat nie reg is nie. Anders gaan jy hemel nie maak nie. My suster. Al raak jy so kwaad en al tentrum jy so, hy is daar om jou hemel toe te help. Jy moet God aanvolg. Ek wil vir die broer sê, dan God vir julle vrouens. Wat so nek en neel. Hy is jou kaartjie hemel toe, my broer. Jy gaan hemel nie sonder haar maak nie. Glo jy my vir my vanmôre? Sy is daar om alles in jou lewe vir jou uit te wys. Wie jy is. Kyk, as hy een is met jou ken, is dit jou vrou. As hy een is met jou ken, is dit jou man. Ek glo dat hierdie ouens op verskillende plekke op een oomblik kan wees. Want hulle gaan die liggaam hê van Christus Jesus, wat hy gehad het na sy opstanding. Met ander woorde, hulle gaan voor die Here kan staan en hulle gaan op die aarde kan staan gelyktydig.
Dis wat nou gaan gebeur, hoor. Dis wat nou gaan gebeur. Dis die ware aanbidders wat op daai manier nou geopenbaar gaan word. Daar's niemand wat hierdie kerk kan help om gered te word nie. Dit gaan hierdie ouens wees wat met die kerk gaan praat. Dis die kerk gaan hierdie ouens uitjaag. Hulle gaan hulle nie wil hê nie, omdat hierdie ouens vir die waarheid gaan staan. Geen bedrog, niks valsheid by hulle nie. Die kerk gaan hierdie ouens wegjaag. Dis die kind wat gebore gaan word. Die kind word uitgedruk in die kerk nie, want hulle wil hierdie kind nie in die kerk hê nie. Hierdie kerk openbaar hulle, dat hulle LEWE is, openbaar hulle dat hulle met voorspoed besig, met die verkeerde goed besig is. Verstaan jy wat ek vir julle sê? Ons is nou in daai Openbaring 12 vers 5. Ons is nou daar, broers en susters, dit gaan nou gebeur word. Die duiwel gaan nou in die hemel, wanneer hierdie kind weggeruk word hemel toe, dan word daar, kom daar oorlog in die hemel, weer hierdie kind wat weggeruk is, en die duiwel word uitgewerk op die aarde. As jy dink, daar is nou moeilikheid op die aarde, jy weet nog niks. Wag tot die duiwel neergewerk word op die aarde. Wat nou binnekort gaan gebeur. Dis die 7 jaar verdrukking waar ons wat genade, my broer en suster, julle weet nie wat kom nie. Ons sit so lekker rustig hier op 'n Sondagmôre. Baie keer kom sê die Heilige Gees vir jou by iets. Maar ons kry dit nie so mooi nie. Ons verstaan dit nie so mooi nie. Dink die Here het dit met my gepraat. Ek weet nou nie, wat moet ek nou eintlik maak? Moet ek nou dit doen? Of moet ek nou dit doen? Of wat wil jy eintlik nou hê? Dis omdat ek en jy nog nie daar gekom het waar ons moet wees nie. Daarom is die Heilige Gees dof vir jou en my. En ons verstaan en hoor nie mooi nie. Maar hoe meer ek uitgesuiwer word, hoe meer ek sterwe, hoe duideliker raak die goeders vir my. En die dofheid gaan weg. Is jy by my vanmôre? Met ander woorde, hoe minder ek blink, en hoe meer die Here in my blink, hoe duideliker word die Heilige Gees vir my. Sy stem en dit alles, die opdragte wat hy wil hê, alles wat ek moet doen, dit word duideliker wanneer ek doffer word. Kan jy sien met die uitwerking wat gebeur? Wanneer Christus in hulle gestalte gevind het, dan werk die gawes nie meer deur hulle. Jy moet mooi luister, ek sê diep goed vanmôre, wat jy in die lewe nog nooit gehoor het. Wanneer Christus ten volle gestalte gekry het in jou en my, het ek my gawes nodig? Nee. Het ek? Nee. Natuurlijk nie. Ek het nou Christus in my. Amen. Christus lewe dan nou in my. Ek het nie meer nodig om my gawietjie te hê nie. Ek werk nou die dooies op. Ek bedoel Christus in my, werk dan nou die dooies op. Verstaan nie wat ek vir julle sê vanmôre? As ek en jy dit net kan snap, om te sterwe, is vir my 'n wins, sê Paulus. Hoekom het hy dit gesê? Hy het gepraat vir hierdie vleeslike mens, wat moet sterwe. Dis 'n wins vir hom, want in daai oomblik kom Christus en Christus het gestalte. Halleluja. Verstaan nie wat ek sê? Amen. Nou woorde, hierdie ouens gaan niks meer in hierdie geloof doen nie. Ons wil alles toch nou so graag hierdie geloof. Ag, Here, as ek net 'n bietjie meer geloof kan kry, dan sal ek vir hierdie berg sê, jong, werp jouself in die see. Het jy geloof nodig as Christus gestalte in jou gekry? Hy is dit dan. So al hierdie goed is by hierdie ouens wat in die heilige deel is en hierdie ouens in die voorportaal. Maar die ouens wat in die allerheiligste deel uitgekom het, by Christus en Christus die volle gestalte gekry het, 100%, 100voudig. Dan ek mos nie meer geloof nodig nie. Ek het net geloof, Jaapie het geloof nodig, hallo, om aan te gaan van dag tot dag. Maar as Christus 100% gestalte gekry het Jaapie mos nie meer sê nie, Jaapie lewe mos nie meer nie. Dis Christus wat lewe. Het ek nou geloof en gawes nodig? Glad nie. Hy gee dit vir sy liggaam. En hierdie liggaam moet funksioneer nou. Maar as Christus in my gekom het, wat het ek geword? Christus. Wie stap in die allerheiligste deel as hoërpriester? Christus. Wie loop saam met hom in? Jaapie. Maar Jaapie leef nie meer nie. Dis Christus en Jaapie wat saam met hom in loop. Kry jy dit? Of moet ons terug gaan na preke toe? Of wil die woord leer? Ek dink ons moet 'n papier uitgee.
Kan nie ons teken op my papier en sê, nee pastoor, verstaan glad niks wat jy sê. Preek die beste vir my preek. Ek wil my elke Sondag bekeer, ek wil my elke diens bekeer. Nee man, ons moet verby dit kom, ons moet by die opstandingskrag uitkom. Is dit so? Halleluja, prys God. Ek soek 'n plek om af te sluit. Waarom? Ons sê strome van lewende water wat voorkom uit ons uit. Hoekom kom dit voor? Dis Christus wat die strome van lewende water in jou en my is. Is dit waar? Amen. Of is dit maar die stroomwater wat nou uitkom? Nee man, dis Christus se strome van lewende water wat na vore kom en uitkom. En jy moet dit kry. Dit is baie belangrik. As hierdie stene dan almal in die tempel inpas, hierdie tempel waar God gaan woon, en elkeen het 'n stroom van lewende water, en al hierdie strome, al hierdie druppeltjies verenig, wat maak dit? 'n sterk stroom of 'n rivier. Dis ek bly as julle nog by my. As Openbaring dan nou kom, en hy sê onder hierdie tempel uit, en die Esegiel sê dit ook, onder hierdie tempel uit is 'n rivier wat uitvloei na buite. Watter rivier is dit? Dis al hierdie strome lewende waters wat binne in elkeen van ons is, wat nou Christus gestalte gekry het in jou en my, en hulle saam vorm hierdie rivier wat uitloop onder die tempel uit. Kry jy dit? Of is dit te diep vir jou? Hoe gaan ek dit verduidelik? Dis mos eintlik logika. As ek 'n steentjie is, en hierdie steentjie het lewende water, en nog 'n steentjie glukoos kom hier langs my en hy word ingebou, styf teen my. En hierdie kan word broer Herman byvoorbeeld styf teen my ingebou. En daai kant nog 'n broer en daai kant nog 'n broer. Nou kom hier baie lewende water hier by mekaar. En as hierdie hele tempel wat nou ingebou is met lewende stene wat ek en U is, word dit nie 'n sterk stroom water nie? Verstaan jy dit? Nou hierdie tempel wat Christus besig is om vir sy Pa te bou, waarin sy Pa gaan woon, is mos nou 'n tipe van hierdie tabernakel waaroor ek en jy so aan mekaar praat. Ons gaan dieselfde tempel wees. In hierdie tempel gaan 'n aard wees. Christus kom in Openbaring, ons het dit gelees 11 vers 19 dink ek. Hy sê ek het nou die hemel oopgemaak. Amen. Hoekom het hy die hemel oopgemaak? Sodat jy die verbondsark kan sien wat hier in die allerheiligste deel is. Wie is die verbondsark? Christus Jesus. Ons het 2 weke terug daaroor gepraat en dit behandel in detail. Onthou jy dit? En dit wat weggesteek is, weggesteekte manna, die weggesteekte verborgenhede van Christus, die woord, wat ek en jy moet delf om in die hande te kry. Onthou jy dit? Ons het dit behandel in detail. Right. So, hierdie tempel wat Christus nou vir sy Pa bou. In hierdie tempel, ons het nou gehoor, gaan daar 'n ewige lig wees. 24/7. Ek en jy het nie meer nodig om ons liggies te skyn nie. Want Christus is die lig. Amen. Daarom gaan ons geskik word, dat ons nie meer lig het nie. Sodat net Christus in ons brand. En saam word dit hierdie groot lig wat gaan brand. Daar gaan net 'n paar wees wat daar gaan wees, want hierdie ouens wat in hierdie tempel ingebou word, wie is hulle? Dis die wat die heiligmaking nagestreef het. Soos Hebreërs dit mooi sê, Hebreërs 12, die heiligmaking nastreef, waar sonder geen mens God sal sien nie. Is julle by my? Amen. In ander woorde, die ouens wat hierdie kruis optel, heiligmaking nastreef en sterwe, want dis wat heiligmaking is. As om op 'n punt in jou lewe te kom waar jy nie meer lewe nie. Want dan is jy mos heilig. Want is Christus in jou wat ons heilig is. Amen. Hallo? Amen. Staan jy dit? Ok, so, met hierdie kruis, daar sterwe ek nou. So, nou kom alles by mekaar. Al hierdie ouens in hierdie tempel is in die teenwoordigheid van God en Christus 24/7. Wie is nie in die teenwoordigheid nie? As ander ouens het dit ook gemaak, hemel toe, maar hulle gaan nooit God sien nie. Die Bybel sê so. Hulle gaan nooit sien nie. Hulle wil nie die heiligmaking nastreef nie. En wie is hulle? Hulle gaan met hierdie stroomwater wat nou hier uitloop, na buite, langs hierdie stroomwater is ons nou die bome waarvan die Bybel praat. En daai bome het ons nou blare aan. Onthou ons het dit so 'n paar weke terug behandel. Daai bome het blare aan. En wat se blare is dit? Genesing vir die nasies. Amen.
Maar jy sê dan nou, as ons in die hemel kom, ons daar nie meer trane nie, en daar is meer siektes nie, en daar is meer allergies nie. Hoekom moet daar nou bome wees wat genesing vir die nasies is? Dis vir hierdie ouens wat nooit by God kom nie, om in sy heilige teenwoordigheid te wees, en nie meer te lewe nie. Want as ek nie meer lewe nie, Christus ou God is nooit siek nie. Dis mos ek wat siek is. Dis mos ek wat pille nodig het. Ek wat grandpas moet drink. God gaan dit nie drink nie, want hy het dit nie nodig nie. Soos Christus gestalte in my gekry, gaan ek dit nie meer nodig hê nie. Maar wie gaan dit nodig hê? Die ouens wat God nie sien nie. Is daar ouens vandag wat God nie sien nie? Natuurlik, hulle soek tekens en wonders. Want hulle het nie geloof in Christus nie. Daarom soek hulle tekens. Is jy by my? So daai ouens gaan daai bome nodig hê om hulle blare te eet, om hulle lewe te bly gesond te bly. Maar hulle gaan God nooit sien. Wie wil God sien? Amen. Ag, is net 3 of 4. Dan die Here vir 3 of 4. Wie wil by in die tempel wees? Wie wil van die blare eet? Wat jou gesond maak, wanneer jy toch so depressief en so moedeloos raak in die hemel. Dis pastoor, die praat die baie snaaks. Joshua, in die Ou Testament, om op 'n punt God gee 'n opdrag, hy sê, sonder hierdie ouens af, en laat hulle self reinig, want hulle gaan nou nie meer in die land. Nou weet dit, jy het gelees, ek gaan nou nie die skrif soek hier nie. Jy weet, Joshua 1 en meer, ek is nummer 1. Ek is nummer 1. Sonder hierdie ouens af, hierdie hele volk, hierdie hele laag, dat hulle vir 3 dae, hulle self reinig, want hulle kan nie in die beloofde land ingaan, met hulle sondes nie. Dit was die manifestasie van wat nou gebeur. God het nou gekom, dis nou die laaste dag. Die 7de dag, is hy by my? Amen. 6 dae is ons nou verby, ons gaan nou daarna kyk. So ons is in die 7de dag. Is dit reg? Amen. Right. So met ander woorde, die laaste dag het nou gekom, nou gaan ons in die beloofde land in. Maar ek kan nie daar aangaan, as ek myself nie reinig nie. Wat is die reinigingsproses? Sy kruisigde lewe. Amen. Hy sê, ek is heilig, God, en so moet julle ook wees. Maar dan is ons heilig. En ek nie lewe nie, dan is ek heilig, want Christus leefde, en hy is heilig. Maar, kry jy dit? Amen. Ja. Vat het maar stuk vir stuk, wat ons maar daar kom. So met alle woorde, die boodskap toe was, die selfde as wat dit vandag is. Reinig julle self, want morgen gaan julle. Ons weet nie wanneer morgen is. Ons weet nie of het vannacht is nie, ons weet nie of het nie morgenoggend is nie, ons weet nie wat volgende week, maar ergens nou gaan die Here kom, en ons gaan allemaal saam toe weg. Want dit is nou die tyd, Openbaring 12 vers 5 sê, die kind gaan nou gebore word, die kerk is in geboortepyne, die kind gaan nou uitgestoot word, gebore word, en die kind word weggeruk, die kerk gaan in die woestyne, al gehele verdrukking wat oor die hele aarde moet kom, ons het ons behandel, jy verstaan dit, om hierdie kerk nou weer bietjie warm te kry, want hierdie kerk is so lou, eerste liefde verloor. Ok. Right. Ons is tot daar. Die ark, wat die teenwoordigheid van God gesimboliseer het in die Ou Testament, gaan deur wie gedra word? Geheiligde priesters. Ok. So deur wie gaan Jesus werk? Priesters wat hulle self geheilig het. Wie is die ark? Christus Jesus. Is dit waar? Right. So as Christus die ark is, en Christus leef 100% in my, wat maak dit my? 'n geheiligde priester wat die ark dra, Jesus Christus. Wat het met hierdie geheiligde priesters gebeur? Die oomblik toe hulle tone aan die water raak, van die Jordaan, toe kloof die Jordaan. Is dit waar? Amen. Toe gaan die water terug, waartoe? Wat sê die Bybel? Die water het teruggegaan tot by Adam se plek. Wie was Adam? Die vader van alle vlees. Toe hy sondig. Onthou jy van Adam? So met ander woorde, toe hierdie geheiligde priesters kom, en hulle sit hulle tone in die water in, toe gaan die water terug, tot by Adam se plek.
Want God wou 'n nuwe priesterdom daarstel. Daarom het alle vlees terugbeweeg tot by Adam. Dis hierdie manifestasie wat gebeur het. Oulik, dit staan so in die Bybel geskrywe. En die water het terugbeweeg tot by Adam se plek. Vir water om op drane te loop, want hulle vlieg om altyd afdrane. Dis daarom 'n wonderwerkie daai ding. Ek wil net so benader met 'n draai, dat ons net by hoe kom. Genesis 6 vers 3, ons net af. O, jy het dit nog nooit gelees. Jy het dit nog nooit gelees. Genesis 6 vers 3, toe sê die Here, my gees met 'n groot letter, sal nie vir ewig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar. 120, wat dui dit aan? Die einde van alle vlees. Dis wat God hier vir ons probeer sê. Die einde van alle vlees, 120. Dis die simbool, julle ouens. Daar was 120 in die bokant in die Nuwe Testament. Nou weet jy, hoekom is die Bybel so presies oor nommers en goed? Sou jy dink? Dis omdat die Here vir ons 'n sleutel gee deur elke ding. Hoekom is daar 120 in die bokant? Toe die Heilige Gees uitgestort word. Wat is die Heilige Gees? Die vloed van die Heilige Gees word uitgestort. En wat gebeur? Al die vlees verdrink. En al hierdie ouens word gedoop met die Heilige Gees. So wat het nou gebeur? 120, wat die Ou Testamenties voorgestel het, God sê, die einde van alle vlees sal wees 120. Kom hy in die Nuwe Testament, en hy bring 'n einde aan die 120 wat by mekaar was se vlees, en hy gee vir hulle die Heilige Gees, en sê, nou leef Christus in julle leef nie meer. So wat het nou gebeur? Het die einde van die vlees aangebreek? Natuurlijk, want God se Gees is nou binne, en God se Gees getuig nou, nie meer ek en jy nie. Amen. Dis die eerste ene. Kan ek maar aangaan? Ok. Sedertdien van die uitstorting van die Heilige Gees af tot nou toe het die Jode, hulle noem dit die jaar van Jubilee. Elke 50 jaar is 'n jaar van Jubilee. Is dit reg? So vanaf Christus gekom het tot nou met ons tyd is 2000 jaar verby. Hoeveel? Dis 40 jubileum. Met ander woorde, dit dui op 2000 jaar. So 40 jubilee was gehou tot nou. Dis 2000 jaar wat verby is na die dooping van die Heilige Gees, nadat Christus gekom het. Is 2000 jaar nou verby. 40 jubilee. 40 maal 50 gee 2000. Maar dit is baie interessant, dat van die begin van tyd af tot nou toe was daar 120 jubilee. Maal 50. Want die jubilee is 50. Gee vir jou 6000 jaar. 6 dae. Waar is ons dit? 6 dae verby. Is ons nie nou die 7de dag nie? Amen. Het jy dit nou gekry? Voel jy net 'n paar wat dit nou weer gekry het geword? In ander woorde, van Christus af tot nou toe, 40 jubilee verby. Dit gee vir ons 2000 jaar. Amen. Van die begin van Adam af tot nou toe, 120 jubilee. Wat is 120? Die einde van alle vlees. Hallo! So wie moet nou kom? Natuurlijk, want die vlees gaan nie meer lewe nie. Ek het dus laat voor die kerk gedank, man. Halleluja! Halleluja! Toe Christus, of Joshua, met die priesters, toe hierdie geheiligde priesters, die hoëpriester, met sy priesters, die geheiligde priesters, wat nou nie meer lewe nie, hulle het hulle gaan reinig voor God. Toe hulle met hierdie aard, wat die teenwoordigheid van God, wat eintlik Christus is, op hulle skouers, in hierdie water inkom, toe kom hulle in die Jordaan, die plek van dood. Ons sê ons, die doodsjordaan. Hy gaan nou deur die doodsjordaan.
Ek wil of hy aan die ander kant is. Ek wil of hy al daar is. Want almal van ons moet hierdie doods-Jordaan gaan. Onthou jy? In die Ou Testament, hier kom Christus as die ark saam met die priesters en God gee bevel in die woord. Gaan nie nou die skrif opsoek vir nie, ons het dit 'n paar weke terug behandel. En Christus sê dat hierdie volk moet 2000 tree agter hierdie ark wees. Onthou jy dit? Ons het dit behandel. 2000 tree agter hierdie ark wees. Die ark het 2000 jaar teruggekom en sy tone in die doods-Jordaan gesit toe hy sterwe op die kruis. Wie is die volk? Ek en nie. Ons is 2000 tree, 2000 jaar agter Jesus. Wie gaan nou deur die beloofde land gaan? Jy het nie gekry nie. Jy het nie gekry nie. Jy moet dit kry, anders kan jy nie huis toe gaan nie. Maar nou nie maak of jy dit nou kry nie. Christus, of die priesters, kom by die doods-Jordaan, of by die Jordaan, waar die almal van ons moet gaan. Hulle steek hulle tone in die water. Wie het eintlik sy tone in die water gesteek? Die ark wat bokant is. Want dis die ark wat al die krag uitbring. En toe die ark sy tone in die water steek in die Ou Testament, toe gaan hierdie water terug, waar doen? Tot by Adam. Aan die begin van al die vlees. En God maak 'n pad vir almal wat nog ooit op hierdie aarde gebore is, om deur hierdie doods-Jordaan te kan gaan. In hom, in Christus. Sien nou by? Amen. Right, dis hoekom ek terug moes gaan tot by Adam, want almal moes 'n kans kry. Wat sê Petrus? Wie het afgegaan in die doodryk? En wie het 'n aankondiging gemaak in die doodryk om te sê, hey, ek het die dood oorwin. Hey, ek is die evangelie. Right. Okay, so met ander woorde, nou het hy pad gemaak vir die vlees tot by die begin van Adam. Daarom staan daar Adam se plek. Maar Christus, omdat hy die ark is en omdat die priesters geheilig is in hom, moes die volk 2000 tree agter wees. Want hierdie volk, ons ken onsself ons. 2000 tree agter die ark. 2000 jaar terug. Toe kom Jesus, die ark, sterf op die kruis. Druk sy tone in die doods-Jordaan, net soos in die Ou Testament. Dit was 'n tipe van wat nou gebeur. Druk sy tone in die doods-Jordaan. Loop die doods-Jordaan. Hy trek dood se almal uit en hy stap by deur en nou kon ons almal as ons agter hom aan stap, ewig lewe. Want dood is nie meer 'n angel nie. Die graf is nie meer 'n oorwinning nie. Hy is graf oor. 2000 tree agter Jesus. Is die volk, ek en jy. Hy het nou klaar die pad gemaak. Wie moes nou deur? Nadat die priesters in die water aangegaan het, toe kon die hele volk mos nou deurgaan. Want hulle het mos nou die pad gemaak met Christus, die ark. 2000 tree, 2000 jaar, dis waarvoor dit staan, na die ark die pad gemaak het op die kruis. Kom die volk. En die volk gaan nou. Is jy by my? Amen. Jy lyk nie eens opgewonde nou oor die ek sê dit hier staan. OK. Dit dui ook die tyd van oes-insameling. Ja. Daar's 'n aankondiging in die hemel gemaak. Deur die engel, ons gaan dit vanaand lees, ons gaan daar begin. En gesê, my Heer, die oes is oorryp. Nie net ryp nie, die oes is oorryp op die aarde. Steek nou die sekel in. En oes. Is dit waar? Ja, amen. Ons gaan dit vanaand lees, ons begin daarby vanaand. So met ander woorde, Christus, die engel sê, die oes is oorryp, steek nou die gerf in, die sekel in, en maak nou, bring die oes in. Wanneer het hulle geoes, is daar? Net toe hulle deur die Jordaan is.
Nou sê die aarde is oorryp. Wat sê Petrus? Petrus sê, julle ouens, die Here vertraag nie sy belofte van sy koms, soos wat sommige van julle dink. Hy's genadig oor jou en my. Wat bedoel hy eintlik? Die Here moes al gekom het, want die oes was ryp. Maar toe die Here nou kom, toe is die oes al oorryp. Is ons 8 jaar na 2000 jaar, 9 jaar? Na 2000 jaar, dink jy die oes is al bietjie oorryp? Nou broer, jy gaan nou gesny word by die sekel. Jesus gaan jou nou kom haal. Halleluja, is dit nie wonderlik? Hoor die ek sê jou, God se koms is so naby, so naby. Al hierdie goeie tekens en voorbeeld dat ons nou en hy gesteek. Ek sê maar! Excuse, ek kan nie vir wat ek doen. U verstaan dit wat ek vanmorgen vir u gegee het. Om het 'n preek gehad het. Gee ek vanaand vir u preek. Ons vanaand so bietjie nader kom. Ons het nou al hierdie goed verstaan is nou mooi. Vanaand gaan ons nou kom. Maar Jesus die gerf die segel indruk. Die gerf uithaal. En dan al hierdie goed is simbole vir jou en my om te verstaan, om te sien dat ons opstaan by vooraan. Christus is hier, hy kom ons haal, glo my vry, dis nou. 7de basyn, alle goed, dit gaan nou gebeur, nou. Wie is excited? Amen. As jy excited is, staan op jou voete, wys vir die Here jy is excited. Wie moet nie meer lewe nie? Wie moet nou lewe? Jesus. Prys God. Amen.